Jasper Raads, ek is 'n wynboer hier by Longridge. Ek maak die wyn en bestuur die plaas. Ja, ons is nie pragt en praal nie. Ons is 'n plaas en ons wil niks anders wees nie. Ek is Arend Engelbreg. Ek is 25 jaar wat ek hierdie grond baie goed ken. Ek is voorman vandag op Longridge. Waar baie trots is op my werk. En vandag kan ek terugkyk om vir ander mense te leer om te die winge. Ons wil 'n lewenskragtige plaas hê waar jy met jou kinders kan gaan stap as jy wil in die wingerd en jy hoef nie bang te wees vir chemiese spray wat in die lug rond hang nie. Ons het diere teruggebring op die plaas, so as jy wil gaan beeste kyk, kan jy dit doen. Die eende, as jy wil sien hoe hulle werk in die wingerd, kan jy dit gaan kyk. Met die organiese boerdery is dit vir my iets nogals lekker. Ek geniet dit baie. Jy gebruik nie meer daai gifstowwe wat jy destyds gebruik het nie. En in wingerde ook self, jy spuit die onkruid dood nie. Dit is net lekker vir my. Ek hou daarvan. Ek is Biola Petersen, ek is die kantooradministrateur en dan ook die finansiële assistent. Ek het begin as 'n skoonmaker in 1997 by Longridge en toe het ek myself bietjie geleer en myself bietjie opgelei. Ons kry geleenthede om te gaan vir kursusse. Dit hang net van jou as mens af wat jy van jou posisie by die werk wil doen. So, as jy voel jy kan groei, kan jy groei. Op die oomblik moet ek sê, ons is 'n fantastiese span mense by mekaar wat saamtrek, wat hierdie filosofie deel en wat dit 'n plesier maak om hier te werk. Ons is baie humor betrokke, ons lag baie, ons werk hard, maar ons geniet onsself ook as ons klaar gewerk het. Longridge is een van die beste wynplase. As ek nou kyk na sy wyne, is een van die beste. Wat Longridge uitsonderlik maak is die feit dat ons baie natuurlike wyn maak, min of meer soos hulle 300 jaar gelede wyn gemaak het. Ons het meer tyd nodig om die wyn te maak op die manier, so jy kry 'n meer suiwer wyn en ons glo iets wat baie lekkerder en gesonder is. Klimaat hier. Ons is baie naby aan Valsbaan, 35 km soos die kraai vlieg en dan soos aan die voet van die berg. So in die dag as dit warm raak, trek die koel lug in van die see af en in die aand kom die koel lug weer in die berg af weer deur die wingerde. En dis belangrik om goeie gere te laat ontwikkel in die wyn uiteindelik. Ek dink Longridge het 'n trotse verlede van uitstekende wyne wat in die lede geproduseer is. Daar is deur die jare baie toekennings gewen, baie pryse wat die wyne verower het. Ons wil probeer om wêreldklas wyn te maak en ons wil elke jaar wil ons bietjie beter wees, bietjie beter wyn maak en ons plaas beter kry. Longridge is die beste wynplaas en sal altyd die top wyne verwerf. Dit is so. Ons het 'n lewenskragtige plek hier wat vriendelik is vir mens en dier. Dis ontspanne, dis informeel. Ons tuine bestaan meestal uit groente wat jy dan sommer weer kan eet ook as jy na die restaurant toe gaan. Thank you.
Ja, ons wil een van Stellenbosch se top kellers wees. Ons wil die vlag waai internasionaal vir Suid-Afrika en uitstekendheid uitstraal.